Goeienaand aan al my vriende en al die mensies van Oase van Hoop en almal wat graag deel wil wees van hierdie uitsendingkie. Vanaand is dit al dag 14 van wat ons so in die lockdown is toegesluit is. Nou, 'n mens kan regtig sê dit vat aan 'n mens en ons het nou 'n goeie tydjie gehad daar in die kombuis, ek en Justice Jan, en lekker kos gekook en ons is besig met ek dink omtrent al wat ons doen en behalwe is ek besig met 'n bietjie admin werk van die kerk en dan natuurlik is dit ook huis skoonmaak, spring clean en al hierdie dinge, maar ons weet ook en vanaand toe kom ek graag na u toe wil kom is die aand van die Paasfees wat eintlik amptelik begin gisteraand wat baie mense reg oor die wêreld al die Paasfees begin vier en daar was ook gisteraand 'n baie besondere gebeurtenis met die pink maan wat so geweldig besonders was, wat voorspel was dat dit so sal wees in hierdie tyd en ek wil nou nie daarin gaan nie, maar dit is nogal 'n besondere teken in die natuur. Die maan wat so geweldig baie helder is, of die helderste wat hy was in die hele jaar en dit sê vir ons iets, dit is 'n besondere tyd van die jaar, Paastyd. Nou, ons weet die woord Paastyd van kom maar by ons en baie van ons het groot geword met Paastyd en Paashase en Paaseiers en al hierdie dinge, maar dit kom maar eintlik van die woord af, van die Pascha af en to pass over is die Engelse ene wat baie mooi betekenis is en 'n baie mooi vertaling is van die regte gebeurtenis waar die instelling van die Paasfees was. Nou dit is reg daar en net vir hom hier so 'n bietjie agtergrond te gee, reg in die begin daar by waar die Israeliete in Egipte was, het hulle daar, ons weet die hele storie, het die Here hulle daar wil verlos uit die hand van Egipte uit en by die 10de plaag, en dit is nou nogal baie interessant, was dit 'n plaag wat net voordat dit plaasgevind het en die Here die opdrag gegee het en die instruksies gegee het hy vir die volk ook gesê en dat die hele huisgesin moet in hulle huise ingaan. En dis ook 'n lockdown gewees. Lockdown wat baie jare terug plaasgevind het en hulle mag nie uit die huis gegaan het daai aand nie. En in daardie proses moes hulle 'n lam geslag het en wat interessant is dat elke huis moet sy eie lam gehad het en hulle die ongesuurde brood gehad en dit was die hoofsaaklike instelling van daardie aand wat hulle moes geëet het. Nou ek kan dink as 'n mens kyk na die wetenskaplike krag wat daar uitkom uit kos uit, dan dink ek die vleis was ook juis daar om hulle magies vir 'n goeie tyd vol te hou en die Kaaps om hulle 'n bietjie krag te gee, maar dis nou maar net van my kant af wat ek maar net so kommentaar lewer daaroor. Maar die instelling daar van die lam wat geslag is, die bloed wat gevloei is en ons weet wat een van die belangrikste dinge was daar wat gebeur het, hulle het die bloed gevat en die opdrag was gegee, hulle het met 'n hiesopbossie het hulle dit rondom die deurposte moes gaan smeer het en dit was die teken dat die verderwer nie daaraan gegaan het nie. Nou, ons weet dat maar Nuwe Testamentiese betekenis daarvan is die lam, Jesus, die Paaslam wat vir ons geslag is. Ag, ek weet, elkeen weet het hierdie inligting, maar dis my belangrik om vir julle dit net te herhaal, om dit onder jou aandag te bring. Jesus, wat Johannes uitgeroep, daar is die lam, en hy het hom erken, en hy het hom die titel toegegee, toebedeel, om van daardie dag af, het sy bediening ook begin. Vir die 3 jaar nadat hy gedoop is, het hy al die wonders en tekens gedoen het, dan weet ons, het sy bediening aan 'n einde gekom, op die hoogtepunt, vir ons, maar vir hom was dit ook baie hartseer, en ons dink aan die aand, of die tyd wat hy in die tuin van Getsemane ingegaan het,
en dat soveel spanning vir hom daar gebring het. Mense, as ek dink aan daai plek, en ons was nou al 'n paar keer by die tuin van Getsemane, hulle net daar so lank, die kerkie daar, 'n plek waar jy kan gaan bid onder die olyfbome daar, en dan is die olyfbome soos wat volgens hulle oorlewering, is daar die olyfbome natuurlik baie bewaar, jy kan nie daar wees reg voor die kerkie nie, maar net in die tuin langsaan het ek al goddelike tye gehad, en ek myself verootmoedig daar voor die Here, en 'n mens het jouself ingeleef in die pyn en die seer wat die Here moes beleef het, en ek sê, my interpretasie daarvan is dit dis eintlik daar waar die oorwinning van die kruis plaasgevind het. En dit het daar, het hy die kans gehad, Jesus, om kop uit te getrek het. Ek ken die hele storie, en hy het gesê, man, hierdie beker sal ek ledig, en hy kon verbygegaan het, maar hy sal hom ledig, en hy sal hom gebruik, en so het hy ingestaan, en so het hy hierdie pad begin loop. Maar wat so geweldig, baie merkwaardig is, van die tuin van Getsemane, is dat die olyfbome wat daar was, en die olyfvrug, wat absoluut gebruik was as een van die mees belangrikste lewensmiddele in daardie tyd. Olyfolie is in alles gebruik, en om dit te gekry het, moes die olyfvrug moes dit gepres word, moes dit gedruk word. En dit is 'n geweldige proses. Dit is 'n geweldige proses van stikkend maak en druk en druk en druk. Daarin en ons het van daardie plekke gesien waar hulle daar oorblyfsels is van daardie oudtydse en daardie tydse drukperse, olyfdrukperse. En dit is absoluut maar die simbool wat daar uitkom, wat ek net hier vanaand vir julle wil bring, is Christus, wat die vrug uit die hemel is, soos 'n olyfvrug wat hy gestuur is, moes in daardie plek ingegaan het, en hy was gedruk, en hy was gedruk, en hy was gedruk, en hy was gedruk, so 'n mate was hy gedruk gewees, dat die sweet wat uit hom uitgekom het, was bloeddruppels, en al die mense sê, en die slim ouens sê, dat spanning kan dit veroorsaak, dat jou liggaam, jou sweet, letterlik in bloed uitkom, as gevolg van spanning. Dit sê vir my, hoe geweldig daardie drukproses was, wat Jesus daar ervaar het. En ek dink, as 'n mens kyk van die een kant af, het die vyand seker gedink, ek gaan jou vernietig. Jesus, ek vernietig jou, ek druk jou, ek is sterker as jy, ek is groter as jy, en nou, jy gaan hierdie pad loop, en hy het nie eers die einde daarvan regtig, ek weet nie, maar hy was betrokke in hierdie hele proses, maar daardie druk het gekom, en was die groot voordeel, dat daar olie uit Jesus se lewe gekom het, en as ek dit so kan sê, die olie wat die salwing is, Jesus Christus, die gesalfde, Christus, die gesalfde, Jesus die Messia, wat die woord, wat beteken om gesalf te wees, Messiah, wat beteken om gesalf te wees, Jesus die gesalfde, Jesus die geoliede, Jesus die een, wat vir ons die prys kom betaal het, en dit is daai salwing, daardie heerlikheid, wat ook deel van jou en my lewe word, wanneer ek Jesus aanneem. Na die dag het ek gesien, het iemand 'n aanmerking gemaak oor die salwing, so dink ek net, Here vergewe hierdie mense wat dit aanval, en daaroor wil praat, en dit wil afbreek, maar ek dank die Here, as ek Jesus Christus aangeneem het, as my persoonlike saligmaker, dan kom hierdie salwing ook, en word dit ook deel van my lewe, die gesalfde, Christus, ek word 'n Christus, ek kan maar sê 'n Christen, 'n klein Christen, 'n gesalfde van die Here, en dit maak dat ek in oorwinning kan lewe, dit maak dat wat die woord sê, die werk wat ons gaan doen, dit is wat Jesus gesê het, die werk wat hy gedoen het, gaan ons doen, en nog groter werke. Mense, in ons lewe in hierdie tyd, die Here het ons so nodig om in hierdie tyd op te staan, en hier
die boosheid te bestraf en hierdie salwing van God wat in ons lewe is, te begin uitgee en uit te smeer in hierdie wêreld. En ek weet daar's geen manier anders dan nou om op hierdie wyse deur hierdie wonderlike tegnologie wat tot ons beskikking is, kan ons uitgaan en ons kan hierdie boodskap uitdra en jy kan hierdie boodskap vir jou vriende speel. Jy kan weer daarna luister en sê, ek is 'n gesalfde van die Here, ek is 'n geroepene van die Here. Here, U het my nodig. Here, dankie dat U aan die kruis kom sterf het. Dankie dat U die oorwinning behaal het alreeds daar in die tuin van Getsemane, dat ek weet, daar is dit U 'n oorwinnaar geword, en tot aan die einde het U gegaan, tot U woorde uitgeroep het, dit is volbring, alles is klaar, afgehandel. Ek en jy hoef nie meer iets te doen om gered te word nie. Ons moet net hierdie groot werk aanvaar, en sê, dankie Here, vir wat U gedoen het. Dankie Here, dat U dit vir my gedoen het. Ja Here, dis wat ons kan sê, oor en oor vir U dankie, sê Here, ons loof en ons prys U. Hierdie tyd wat voor lê, hierdie naweek wat voor lê, ja, dit is 'n lockdown, en dit is 'n goeie ding, wat hier kan uitkom. So baie mense in die wêreld het beplan gewoonlik oor hierdie naweke, om ergens weg te gaan, en nie eers 'n oomblik word aan Jesus gedink nie, nie eers 'n oomblik word aan Jesus gespandeer, daar terwyl hulle net self 'n plesier gaan vat, en 'n bietjie vakansie vat nie, maar nou is ons gedwing, ja, soos daardie Israeliete van toentertyd, waar hulle gedwing was to be locked down, hulle moes daar gebly het, en die bloed het van die lam het hulle beskerm. So kan ons vandag ook sê, dankie Here, ons kan in hierdie tyd nader aan U kom, en ek glo die Here wil hierdie situasie vir ons gebruik, en laat ons nader aan Hom kom, laat ons nader aan die Here sal wees. Môreoggend gaan Linda vir ons die woord bring, en ek sien baie daarna uit, en sy het ook gesê, asseblief, en dit is, vertel almal, en sê vir almal daarvan, dat ons gaan as gemeente ook saam nagmaal bedien, en as jy net 'n vriend is, wat inskakel, een van my Facebook vriende, is jy net so welkom. Dit gaan nie oor kerke nie, dit is juis so wonderlik, dat daar nie nou oor 'n kerkdenominasie meer gestruikel word nie, maar kry jou goedjies reg, kry vir jou 'n stukkie brood, kry vir jou 'n bietjie sap en druiwesap. As jy dit nie het nie, ons weet jy kan nie uitgaan om te gaan koop nie. Die Here het water in wyn verander, en daarom kan ons net dankbaar wees, ook dat ons so saam kan wees. En mag die Here U seën, mag die Here jou gebruik, mag die Here hierdie Paastyd vir jou besondere tyd sal wees. Ek dank die Here dat jy vanaand saam met ons hierdie tyd kan ingaan met vreugde en ook met baie blydskap in Jesus naam. Amen.